Gisteraand het die wêreld vergaan. Gisteraand het die wêreld vergaan. Gisteraand het die wêreld vergaan en ek was daar. Hallo. My naam is Christiaan. Ek is een van die oorlewendes van Desember 2012. Die dag wat die wêreld vergaan het. Ek weet nie of al enigszins mense oorleef het nie. Ek het myself in hierdie ondergrondse banker toegesluit met genoeg baked beans en bully beef om my 113 dae te hou. Ek hoop net dat wat ook al daar buite aangaan uitgesorteer is voor dan. Ek het gedink om dalk soos 'n video dagboek te maak van alles wat ek hieronder deurmaak. Daar kom iemand daarop af en kan hulle sien waardeur ek is. Dis nou as so actually mense oor is. Die ergste ding, wat het vandag gebeur? Hulle dink ek wil nie meer aangaan nie. Ek kan nie meer aangaan nie. My Blackberry het dood gegaan. Dis dag 4 in die banker. Kersdag. Ek sal weer alleen op Kersdag. Begin die alleenigheid voel. Ek sweer, ek sal na Judy Elsa musiek luister nou. Enige iets om net van hierdie stilte ontslaap te raak. As ek lang genoeg stil bly, kan ek sweer ek hoor iets. Asomhaling, soos asof iemand om nou probeer communikeer. Ek sal nou tot vir Julius hier binnen wil hee. Dit sal nie intelligente geselskap wees, maar tenminste sal een geselskap wees. Christiaan! Edward, jy is ek so blij mee te sien, wat maak jy? Ek sal jou glo, ek is net blij as hier, ek wil nie weer Kersfees alleen spandeer nie. Dis dag 6 en ek wil net sê hoe opgewonde is ek om hier te wees. Edward is die most amazingste persoon ooit, ons het so lekker saam gekeer gisteraand. Hey Christian, soek jy koffie? Ja, asjeblief. Sien wat ek bedoel, hy is so behulpsaam. Yes, baie dankie. Filter koffie. Ek weet nie eens wanneer laas ek filter koffie gehad het nie. Ek het nie eens geweet as het filters ingepak vir die koffie nie. Ons het nie. Annie het ons om het hier en ek nie. Wat? Edward, weet jy seker die laaste blikkie boontjies eet? Hallo, dis ek, Christiaan, oorlewende van Desember 2012. Op die stadium mens ek het saam met die rest van die wêreld doodgegaan. Edward maak my mal. Sy hare lê die hele plek vol. Hy verloor meer hare as my persie se kat. En sy voete. Jy wil nie weet hoe ryk sy voete nie. Hy het geen menul vir mense persoonlike spasie nie. Hy kleef van jou soos 'n sweterige skiepunt. You sure got a pretty mouth. Dis ons oorlewenis van 2012. Christiaan en ek. Ons het vrede gemaak. Ons is nou weer op speaking terms, ons is nou weer pale. Edward. Hey dude, dis nie my skuld dat jy 113 dae se blikkies boontjies ingepak het nie. Wat het jy bewaak gaan gebeur ou? Okay, fine, ons dag 113. En ons het sopas ons laaste kos geëet. Edward het ons laaste drinkwater gebruik om sy hare te was. So alhoewel ons binnenkort gaan dehydreer, gaan sy hare tenminste lekker ryk. Wie gaan ons red? Hoe lang gaan ons nog hier binne bly? Thank you.
Gisteraand het die wêreld vergaan en ek was daar.